Goed, ons is nou bij de 19e lezing van die bevrijding van die geest van waarheid, ons moeder. 31 maart, maart is ook nou voorbij. Ons sien die natuur draai, ons gaan winterse kant toe. Nou ja, die gedeelte wat ons nou al een paar lezings hanteer is oor die Samaritaanse vrouw. En dit gaan nou oor onszelf, want die Samaritaanse vrouw is ons, die is eigenlijk ons ziel. Ons ziel wat bij die put zit, bij die trooster gees, Yeshua biedt haar voor ons aan als die levende water. En die vrouw is het teebeeld van ons allemaal, wie ons was. Partij van ons mensen, wie hulle nog is. Maar ons het haar herken. En ons skep heerlijke water uit die nieuwe openbaring webwerf. Uit die nieuwe lezens wat hij voor ons geeft. En dit is waar ons nou staan. Die put is geopend. Dit is maar net, hang van die vrouw af, hang van die ziel af. Of zij zo dom is, soos hierdie vrouw wat ons nou gaan lees, hoe dom zij is. Als ik zeg dom, dan zeg ik geestelijk dom. Rarig, niks in sig. Maar toch niet een slechte vrouw, een goede vrouw. Die ware aanbidding van Elohim in geest en waarheid. Dit is nou Johannes 4 vers 17. Die vrouw antwoord en sê, ek het nie een man nie. Yahweh sê vir haar, jy het reg gesê, ek het nie een man nie. Want onthou jy, ons het opgehou gister, toe sê, man, gaan haal jou man. Misschien verstaan hy een bykie beter, en kan ek met hom praat. Nou sê sy, maar ek het nie een man nie. Die vrouw antwoord baie snipperig, terug bij die groot Johannes evangelie, boek 1, eintlik, skies man, ek het daar, moet boek 1, hoofstuk 27 wees. Ek het geen man nie, waarom ek haar met een glimlach antwoord? Dit is zakelijk, goed en correct. Nou het jy werkelijk die waarheid gepraat. Nou jy hoe klomp nonsens wat sy gepraat het. Ja, jy wil my nou met my gemeenskap hê, en dit en dat, en jy is een Judeer, en jy is een hoogmoedig. Alles leens wat sy daar vertel het, omdat sy dwaas is. Terug naar Johannes 4:18, want jy het 5 mans gehad, en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Dit het jy in waarheid gesê. Terug by die groot Johannes evangelie, jy sien my geliefde, jy het al reeds 5 mans gehad, en aangesien jou natuur nie in ooreenstemming was met hulle sin, het hulle gauw siek geword en gesterf, want nie een kon meer as 'n jaar met jou uithou. Jy het bose ongediertes in jou lichaam gehad, en jou ongediertes het spoedig enig een doodgemaak, wat saam met jou geslaap het. Die man wat jy nou het, is nie jou man nie, maar slechts jou minnaar, tot beide van julle se vernietiging. Ja, ja, jy het alreeds aan my die waarheid vertel. Nou kan ons vraag, maar, joh, hierdie paragraaf 2 van die groot Johannes evangelie, dan nou baie additionele inlichting, wat ons nooit gehad het. Hoekom is dit nie in die Johannes evangelie ingesit? En dan is die antwoord was alreeds deur Yeshua gegee, dat die Johannes evangelie net die geestelike kern is van dit wat ons moet weet. Dit is die geraamte, dit is die beendere van Yeshua. Want hou julle, hulle kon nie sy beendere breek nie. En die beendere is die kern van sy woord. So al het jy nie hierdie paragraaf 2 van Groot Johannes boek 1 nie, hoofstuk 27 nie, maak het nie saakie vir jou geestelike, was daai kort vers 18 precies genoeg. Nou, wat is die geestelike betekenis van hierdie goed? Bose ongediertes in jou lichaam is sekerlik sieledele van Satan, wat sy in haar gehad het, wat 5 mans doodgemaak het. Nou, wat precies dit is, weet ek nie, maar dit kan heel moontlik een seksuele siekte wees, gewees het. Dit kan ander goed wees, maar hierdie vrou was een lopende doodskus, of wat kan een mens sê, en sy was baie gevaarlik. Nou moet ons dit in die geest trek, gemeenskap is toch om een te word met Yeshua. So in hierdie geval was sy nou een met ander mans,
wat sy nie meer getrouwd was nie. Huwelik is een huwelik, dit is een instelling deur vader, en in een huwelik of binnen een huwelik kan hy beskerming bied, wat nou nie hier gebeur het. Maar hy sê, beide van julle gaan vernietig word, selfs die man wat jy nou het. So, in die gees is ons allemaal wat nog nie vir Yeshua herken het nie, want sy het hom nog nie herken nie. Waar ons was, was ons vol verkeerde geeste, demoniese, duivelse geeste. En dit is die ergste ding, ons mense herken dit nie. As jy dit vir hom sê, dan word hy kwaad. Maar een van die ergste geeste wat mense het en nie weet nie, is een godsdienstige geest. Wat jy erf by die kerk. Jy kry mense, ons wat na al die pad loop, mense met een AGS geest in hom. Jy kan het, jy tel het op as jy met hom praat. Een ou apostel geest. Een dopper geest. Jy kry dit. Of nader aan ons in die Israëlieten kry iemand met een wettiese geest. Asseblief, ek skiet nie die wet af nie. Die wet is net nie die belangrikste nie. Yeshua is die belangrikste. Die wetgever is belangriker as die wet. En dit is hierdie bose ongediertes in ons geestelike siele. Onthou, want die vrou stel die siel voor, hierdie Samaritaanse vrou. So, dit het baie van ons baie seer gemaakt. Nou, ek wil in die dieper ingaan, ek het al een lesing gedoen oor die vijf mans in Suid-Afrika, maar dit is nie nou belangrik nie. Die belangrike is net, dat jy moet herken waar jy was of waar jy dalk nog is. Nou sê die vrou van vers 19, meester, ek sien dat jy een profeet is. Onmiddellik, hoe weet hy nou hierdie goed? Is vreemde man, die eerste keer wat ek hom sien, vertel hy my hierdie goed. Terug Johannes Evangelie, hierop word die vrou oorbluf. Maar wil haar self nie verbind nie en sê na haar, meneer, ek sien dat jy een profeet is, aangesien jy so baie weet, sal jy ook weet wat my kan help. En dit moet elkeen van ons wees, ons siele, die oomblik as ons Yeshua herken, en sien dat daar niks anders buiten hom is nie, dan moet ons hom vra, help my Yeshua. Terug na die skrif, ons vaders het op hierdie berg aanbid, en julle sê dat die plek waar ons behoort te aanbid, in Jerusalem is. Nou dit is so net een bietjie geskiedenis, toe die Samaritane wat allemaal eindelijk Judeërs was, Jerusalem verlaat het, of Judea verlaat het, het hulle self gevestig in Samaria. Samaria was jare terug, honderde jare terug, die hoofstad van die 10 stamme, die noordelike stamme. En Jerusalem in die hoofstad was, en die hoofstad geblei van die 2 stamme ryk, Juda en Benjamin. Maar toe Samaria nou ontvolk is, toe daar nie eindelijk mense nie, toe trek hulle soen toe, want hulle, ons het het gelees, hulle haat hierdie klomp priesters en fariseers baie erg. En daar het hulle toe een berg vir hulle uitgekies, of is aan hulle gewys waar hulle moet bid, en daar het hulle een tempel gebouw, bo op die berg. En in plaas van Jerusalem toe te trek, elke Sabbat het hulle maar berg opgegaan. Nou ja, Yeshua, of sy kom vers 4 van die groot Johannes Evangelie daar, ek is bewus dat Elohim alleen in sulke dinge kan help, maar hoe en waar moet hy aanbid word? Is dit nie ook ons als vraag gewees toe ons nog in die kerk was nie? Want niemand kan jou vertel hoe en waar moet jy aanbid nie. Ons vader sê dat Elohim op die berg Gerasem aanbid moet word, waar die eerste stamvaders om ontbid het, waar ek nou sê alreeds een tempel staan, maar u sê dat Jerusalem die correcte plek is, waar Elohim aanbid moet word. Aangesien u voor die hand liggend een profeet van Elohim is, sê asseblief vir my, waar Jerusalem werkelijk effectief aanbid kan word. Want kyk, ek is nog jong, en mense sê dat ek baie aantrekkelijk is. Dit sal vreselik wees, as my ongediertes my sal verteer, terwyl ek nog lewe. Ach wel, ach wat, een arme, ellendige vrou is ek nie. Terug by die skrif, Yeshua sê vir haar, vrou, glo my. Daar kom een uur, wanneer julle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die vader sal aanbid nie. Terug by Johannes, groot Johannes Evangelie, Yeshua verduidelik nou die vers, ek spreek vrou,
Ek ken jou armoede, jou ellende en jou siek lichaam. En ek ken ook jou hart, wat nou nie werkelijk die beste is nie, maar wat ook nie te sleg is nie. En ek het dit onderstreep, want moet nie moedeloos raak nie. Almal van ons struikel oor sonde, almal raak na partykeer so moedeloos en so bedruk oor goed wat jy nie kan oorkom nie. Maar kyk hierdie vrou, sy het nou nie die beste hart nie, maar is ook nie te sleg nie. En dit is vir wie Yeshua gekom het. Hy het nie gekom vir die gesondes nie. Hy het gekom vir die siekes. Waarlik, dit is die rede waarom ek nou met jou praat. Waar die hart nog redelijk goed is, is daar nog elke moontlikheid vir hulp. Maar jy is baie verkeerd, deurdat jy twyfel waar Elohim waardig en effektief aanbid behoort te word. Glo my wanneer ek jou vertel, daar kom een uur, en dit is al reeds hier, wanneer jylle nie op hierdie berg, en ook nie in Jerusalem, die Vader sal aanbid. Nou, hier sit Yeshua voor haar, as die houer van die goddelike gees. Die volheid van die Vader is in hom, en wat hy eindelijk vir haar sê, dat jylle deur my, Yeshua, na die Vader sal gaan. Maar sy sien het nog nie raak. Hierop skrik die vrou en sy sê, wee my, wee die hele volk, wat sal van ons word? Dan moes ons sekerlik verskrikkelijk oortree, net soos die Judeërs. Maar hoekom het Jahwe nie vir ons hierdie keer een profeet gestuur, wat ons kon waarsku nie? Alhoewel u as een ware profeet na ons toe gekom het, wat is die nut as u nou sê, Elohim sal in die toekomst nie op die berg en nie in Jerusalem aanbid word nie. Beteken dit dan dat, wat ek nou skielik van die ernstige gesig kan lees, dat Elohim sy volk heeltemal sal versaak en woning gaan soek by 'n ander volk? Waar op aarde sal dit wees? O, vertel my, sodat ek daarna toe kan gaan om Elohim die Vader te aanbid, as 'n ware berouvolle persoon, waar ek om as een miserabele vrou kan versoek om nie my volk heeltemal te verlaat. So hier sien ons nou in die vrou die goed wat Yeshua sê. Die hart is nie te sleg, nie die beste nie. Dadelijk, sy herken hom as 'n profeet, want hoe weet hy die goed van haar? En dadelijk wil sy intree vir haar volk. En dit is ook wat met ons gebeur het. Praat van mense wat die waarheid ontvang het 20, 30 jaar gelede. Jy het nog nie die volle waarheid nie, jy het maar net 'n glimpsie van waarheid gekry, maar onmiddellik het iets net jou gegryp en jy wou jou volk help. Jy wil vir jou volk geestelik kos gee. Jy wil die volk by die put kry, waar jy by is. Dit wat jy gekry het, wil jy deel. Dis precies wie hierdie vrou dan voorstel. Daarom antwoord ek Yeshua, nou luister baie mooi na my, so dat jy kan verstaan wat ek sê. Waarom is jy so vol twyfel en vrees? Dink jy Elohim is net so troueloos oor die nakoming van sy beloftes, soos wat die mense teenoor mekaar is? Terug by die skrif, julle aanbid wat julle nie weet nie. Ons aanbid wat ons weet, want die lossing is uit die Judeërs. Nou ja, die lossingsreg het ons al oor gepraat. Dit is dat iemand instaan as losser vir 'n familielid, 'n broer of 'n suster of 'n kind of wat ook al. Gaan lees maar die boek Rut as jy meer wil weet daarvan. Maar hier praat hy van die ewige verlossing is uit Juda. Dit is hoekom Yeshua as Judeër gebore is in die lyn van Miriam. Want die lossing sou uit Juda kom. Daar staan in die Ou Testament Bethlehem, Efrata, en dan gaan hy aan, en daaruit lei hy af dat Yeshua in Bethlehem gebore sou word. En daar is heel wat ander verse. Terug by die groot Johannes Evangelie, jy klim die berg uit om daar te gaan aanbid, maar jy weet nie wie of wat jy aanbid nie. Dieselfde geld vir die wat in Jerusalem aanbid. Hulle hart loop tempel toe, terwyl hulle groot geraas maak,
Maar hulle weet ook nie wat hulle doen nie en wie hulle aanbid nie. Selle nou in ons tyd, waar die volk, die Israeliete, hardloop die berg van die wet uit, hardloop die berg Sinai uit, om die onsienlike ver af Elohim God Yahweh te soek, maar hulle weet nie wie of wat hulle aanbid nie. Hulle weet nie, want hy bestaan nie meer vir ons in die vorm waarin hy was in die Oud Testament nie. Hy is nou in Yeshua, hy is Yeshua, hy is nou ons Vader. Hy maak nou, of rig nou sy huis op, en ons is die kinders van sy huis, en ons raak sy vrou, sy bruid. Want die Vader Gees is in hom. So daar is net een. Dieselfde met die mense wat kerk toe hardloop en een groot geraas maak. Dink maar aan die karismatiese kerk, hoe groot geraas maak hulle nie in die kerk nie. Maar hulle weet nie wat hulle aanbid nie. Hulle weet ook nie wie hulle aanbid nie. Hulle weet ook nie wat hulle doen nie. Maar hulle prosedures en reels, en dit is een getales brabbel, ek wil nie spreek noem nie, want tales spreek het ek nie een probleem mee nie. Maar met brabbel en uitlegte en skreeuw en raas en tekere gaan, een onordelike roesemoes, amper een type van een bazaar. Dit is wat baie kerke vandag is, en hy spreek haar hierdeur aan nou, hy spreek hy al hierdie mense, wat nie by die put is, wat nie by die trooster is nie, spreek hy aan. Vers 10, hoe dit ook al sê, soos Elohim dit dier die mond van sy profete uitgespreek het, lossing kom nie van julle nie, maar is uit Juda, ek het gesê hoekom. Lees net die derde vers van die tweede hoofstuk van die profeet Jesaja en jy sal het vind. Hier is die vers, kom laat ons optrek na die berg van Yahweh, na die huis van die Elohei van Jacob, dat hy ons sy wee kan leer en ons in sy paaie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van Yahweh uit Jerusalem. Ons wat nou al het pad stap, verstaan hierdie vers. Die berg van Yahweh is in jou. Jy moet hom in jou hart aanbid. En jou hart in die gees is in die vorm van een berg wat ons moet klim. Jy klim dit, dan val jy terug, dan klim jy weer, staan jy op, dan moet jy om een klip gaan wat in jou pad lê, en so kom jy uiteindelik op die kruin. Dit is die berg waarvan hy praat. Want hy sal ons, Yeshua gaan nou ons weer leer, en ons gaan op sy paaie wandel, want hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek weet nie hoekom ons mense nie daarby kan kom nie. Daar staan nie dat hy die dominee aangestel het as die weg, die waarheid of die kerk nie, hy het nie, of die voorganger nie. Want uit Sion sal die wet uitgaan, Sion is in jou, dis die berg Sion. Dis die wet van liefde wat uit jou moet uitgaan, en hoe gaan jy dit leer? Waar gaan jy leer om die wet van liefde te doen? Uit Jerusalem, die nieuwe leer. Want Jerusalem is die Jerusalem wat neergedaal het na ons toe, 2 of 3 lesings terug, het ons dit toch mooi gelees wat Paulus daarvan sê. Hoe en Johannes in Openbaring, dat die nieuwe Jerusalem daal uit die hemel neer. En as die Jerusalem leer in jou inkom, wat ook beteken, as jy van die put waar hulle nou by sit, die water wil drink wat Yeshua al wil gee, die levende water, dan sal jy weet wat om te doen en hoe om te aanbid. Soos wat ons daarom gelukkig nou weet, nee. Terug by die groot Johannes Evangelie sê die vrou, ja, ek weet dat het geskryf is, dat die wet vanuit Sion uitgaan, aangesien sy ook daar in die ark van die verbond gehou word. Maar waarom sê jy dan nie op die berg nie en ook nie in Jerusalem? Sien jy nog hoe wetties, dink die vrou, maar jy kan haar nie kwalijk neem nie, want die Messias was nog nie daar. Ek wil, is die eerste verskyning van die Messias in Samaria. So sy weet, sy sê nie, daar is een groot rol met die wet, die Torah is daar. Maar hoekom? As die goed dan daar is, in die verbondsark, wat hulle hoogst heiligste voorwerp was, wat ongelukkig nie meer die regte een was nie, maar hulle het nie geweet nie. Hoekom
sê sy, wil jy, sê jy dat ons nie op ons berg of in Jerusalem weer sal aanbid nie. Terug by die skrif, maar daar kom een uur, sê Yeshua, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. Nou verduidelik hy dit. So kort vers, maar lees nou die volgende gedeelte dan. Dan blom daai vers, gaan oop vir ons. Johannes Evangelie vers 12. Yeshua spreek, jy het my nog nie verstaan nie. Waarlik, Elohim, die Vader van ewigheid, is nie in 'n berg, nog in 'n tempel, nog in 'n verbondsark, en wandel nie op die berg, of in die tempel, of in die verbondsark nie. Dit is nogal groot woorde, want in Moses' tyd lees ons, dat die gees van die berg af getrek het, oor die tabernakel oorskadu het, in die allerheiligste ingegaan het, en daar die lig het recht deur die tent gebrand, en die hele volk kon die gees sien, of 'n afbeelding dan van die gees. Nou sê hy, dis nie dan. Die rede hoekom die gees nie meer in die verbondsark is nie, is omdat hulle omtrent 30 jaar tevore het hulle vir Sagaria vermoor. Die tempelpriester self het hom vermoor, en het daai moord toegehou. Dit was ook Johannes die Doper se pa. Maar wat hulle nie geweet het nie, is dat dit die engelgees Uriel was, dieselfde engelgees wie Moses was. En hulle het eintlik effektief die Levitiese orde daar afgesny. Daarna was dit net 'n parade, dit was maar tekens, uiterlike dinge. Vir geld kon enige besoeker wat van ver af kom na die Naftaleen vlam kyk wat bo op hierdie verbondsark gebrand het. En dan lag hulle, want hulle weet dit is nie 'n goddelike vlam nie. Maar in die voortyd toe die verbondsark nog gewerk het, in werking was, was daar nie 'n naftaleen vlam nodig nie. Die goddelike gees was op daai ark. Dis boonbehalwe die feit dat 600 jaar tevore was die ware ark wat Moses hulle gebou het, versteek in 'n grot. Jeremia het dit gedoen en Vader het hulle sinne verwar sodat hulle nooit weer kon teruggaan nie. En ek gaan net dit byvoeg hierso, is dat op hierdie oomblik waar Yeshua met hierdie vrou praat, was daai verbondsark met al die goed en die skrifboekrolle, was al reeds in 'n hol plek, 'n grot gebere, reg onder die plek waar die kruis van Golgotha sou staan. En met die aardskudding wat plaasgevind het toe Yeshua die spies ontvang het in sy hart, en die water en die bloed afgeloop het teen die paal, was daar 'n kraak gevorm in die aarde, en sy bloed het afgeloop, gemeng met die water, en het reg bo op hierdie verbondsark, die ware verbondsark se deksel geval. Dit is die God wie ons aanbid, die ware Elohim, perfek in sy weë, perfek in sy beplanning. Nou sê vir my, hoe weet jy dit? Gaan lees, gaan soek net die naam Ron Wyatt. Lees sy laaste boodskap wat hy gegee het. En hy het daai bloed laat ontleed. En daardie bloed, is nie soos 'n mense bloed met 23 manlik en 23 min 1 vroulik vir ons mans en omgekeerd vir die vrouens. Daar was 23 vroulike kromosome, maar een manlike kromosome in daai bloed gewees. Maar dit was nie die wonderwerk nie. Die wonderwerk was dat daar die bloed na 2000 jaar nog lewend was. Bloed was nie dood nie. Want die bloed van die Messia kan nooit dood. En dat daar die bloed wat vir ons verlossing bring, het hulle ontleed. Twee laboratoriums, een in Amerika, een in Tel Aviv. So dit bring dit net hier in. Nou staan hy wat die ware verbondsark sou word, die ware tempel, wat sê dat hy die tempel in Jerusalem binne 3 dae sal afbreek. Staan voor hom.
Nou gaan ons aan terug hier by die vers 12. Daarom het ek jou vertel, die tyd kom nader en is voorwaarts reeds hier voor jou oë, voorwaar reeds hier voor jou oë. Wanneer die ware aanbidders, soos jy hulle hier onder die bome in groot getalle sien rus, sommige wat jy al reeds in die dorp ontmoet het, terwyl hulle voedsel gaan koop het, dit is die geselskap waarmee Yeshua nou daar aangekom het. Elohim die Vader in gees en in waarheid sal aanbid van nou af, want van nou af wil die Vader hê dat die mense hom so moet aanbid. Terug by die skrif. Elohim is gees en die wat hom aanbid moet in gees en waarheid aanbid. Mense, dit is seker een van die belangrikste verse in die Bybel. Baie mense wil hom aanbid met hande in die lig. Baie mense wil hom aanbid met lang stories en vooropgestelde en vooropgemaakte gebede. Jy kan nie. Jy kan hom net aanbid in gees, want hy is gees. Nou wat moet dan uit jou uitbid? Jou gees moet bid. Jou siel moet verenig met jou gees. En so moet jy hom nader in jou innerlijke hart, in die stilligheid. Want waarlik, Elohim is een gees, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Terug by, dit is nou uit die Johannes Evangelie, die groot een. En daarvoor, om hom so te aanbid, is toch nog zo logisch, is geen berg of enige tempel nodig nie. Is geen gemaakte, geskepte, godsdienstige object, voorwerp, wat ook al, vandag gemaak word van goed in die Bybel nie. Nog minder is een kerk nodig. Jy weet, ek wil nie elke keer kerke aanvat nie, maar die rede hoekom ons hierdie lesings hou en jy hierdie goed moet inneem is, want jy gaan met die mense van die ou apostels te doen kry. Dan moet jy weet, waar is hulle glypunt, swakpunt, waar is het wat hulle verkeerd gegaan het? En dieselfde met, sê maar die Sabbatariërs of die sewendaagse Adventiste. Vir hulle is alles die Sabbat. As jy met hulle praat, hulle het 'n absolute beheptheid met die Sabbat. Nie dat ek die Sabbat afskiet, nie die Sabbat se wet. Maar jy kan nie die Sabbat verhef bo Yeshua nie. Want Yeshua is ook meester van die Sabbat, sê die skrif. Nou het hulle hierdie berg gebouw. Die berg se naam is Sabbat. En alles gaan nou oor die Sabbat. En hulle klim daai berg elke Sabbat. En jy kan enige iets doen met net nie teen die Sabbat nie. Met die ander ouens kan jy weer enige iets doen met net nie, byvoorbeeld die tale spreekkerke, die tale brabbelkerke. As jy nog nie in tale kan brabbel saam met hulle nie, of minstens dan kan uitlê nie, is jy net nie in tel nie. Jy is nie deel van die kliek nie. Mense wat in die kerke was, praat ek die waarheid nie. Ek weet van hoeveel mense my kon vertel het. Ek kan nie in tale praat nie en ek is net nooit deur hulle opgeneem nie. Sê dankie, want Vader het jou beskerm. So ons moet hierdie berge herken en die tempel is natuurlik die kerke. Ons moet die kerke herken. Ons moet hulle leerstellings ken. Want wanneer ons broers en susters daar gaan uithaal, dan het ons dit nodig. Nou wat is nodig? Slegs, hy sê, 'n liefdevolle, nederige en 'n so suiwer as moontlike hart. As die hart is wat sy veronderstel is om te wees, naamlik 'n houer vir die liefde van Elohim, 'n houer vol sagmoedigheid en ootmoed, dan sal so 'n hart die volle waarheid hou. En waar daar waarheid is, is daar lig en vryheid. Want die lig van waarheid maak elke hart vry. As die hart eenmaal vry is, is die hele persoon ook vry. Onthou nou die dag, het ons gepraat, paar lesings terug, kinders van die slavin en kinders van die vrye. So die oomblik wanneer jy in die liefde gaan, in nederigheid, sagmoedigheid, deemoed, dan raak jy vry. Dis eers dan wanneer jy vry raak. En dis baie belangrik dat jy dit weet, want gewoonlik sal hierdie leiers van hierdie organisaties, hierdie moderne tempels, wanneer jy hom hoor raas, wanneer jy hom hoor vuiste in die lig gooi,
Wanneer jy al die dinge sien, weet dat hy nog 'n slaaf is. Hy is nog by Hagar, en Hagar kan ons opsommen, behalwe dat hy die gees van dwaling is, kan ons dit noem die gees van die self, of van die eie ek. En probeer met daar die leiers van die kerk, het sy pastore, dominees of ongetiteld, probeer met hulle praat oor hierdie dinge wat Yeshua nou vir ons vertel, dat hy net luister na een gebed in gees en waarheid, dan sal hulle jou, elke keer sal hulle jou tegengaan, want jy sien het uit sy prediking uit. So wees versigtig, of wanneer jy dan kom by mense wat onder sulke mense geval het, lampe gesê het, verval het, want ons noem het maar geval het, dan weet jy ook nou, hoe moet jy met hierdie ouens praat, hoe jy die ding moet regstel. Laaste vers van die Groot Johannes Evangelie. Daarom, hy wat Elohim lief het met so hart, is een ware aanbidder van Elohim die Vader, en die Vader sal altyd sy gebed verhoor. Hy sal slegs, draai woord verdik en omstreep, na een man se hart kyk, en sal geen aandag skenk aan die plek van aanbidding nie, want dit is werklik onbelangrik, of dit die berg of die tempel is, want die aarde behoort oorals aan Elohim, en ek dink jy sal my nou goed verstaan het. Wie's jy nietige mens, om een plek heilig te maak, terwyl die enigste heilige plek is jou hart, indien Yeshua deur die Trooster Gees daar woon. Dis al plek wat heilig genoem kan word. Geen fisiese plek. Hierdie plek waar ons in die oggende by mekaar kom, is net 'n plek. Dis 'n versamelplek van die stoele en die lig. En ons het instrumente. Dis net 'n gerieflike plek. Ons kan niks meer daarvoor maak nie. En kyk wat het die volk gedoen in die verlede. Torings gebou. Klokke daar aan gehang. Weerhange opgesit. Allerhande ander goed wat eintlik uit die heidendom afstam, is nou die plek van aanbidding. Min mense wat seker nie is, die weet dit. Maar alle torings by kerke verwys na die manlike geslagsorgaan. Dit is hoekom daar torings is. Gaan lees dit, vors dit na. Wat 'n walglike, vieslike ding wat uit die geskiedenis kom, waarin die mens elke dag trek. En dit is so, as jy na dorpe toe ry, Yeshua praat in die skrif van die hoogtes. Wat sien jy as die dorp deur voor jou is? Jy sien die hoogtes. Jy sien die kerktoring eerste. En dit is waar die volk elke Sondag by mekaar kom. Hier het ons nou die waarheid. As jy jou siel smag na water van lewe, kom by die ware Jakob, by Yeshua. Kom by die ware put of fontein, Rachel, wat die nuwe Jerusalem leer is. Dit weet ons nou uit al die skrif wat precies net een ding sê. Maar die hartseer is. En toch, is hartseer, maar dit maak dat ons net meer werk het. Dat op hierdie stadium is die enigste gemeente in die land, die dogter van Sion, wat by hierdie put sit. Maar dit moet ons net meer aanspoor, want daar is soveel plek vir al die ander gemeentes om daar te kom. Baie dankie.